Wat is merk oefening 11 op bladsy 108? Die grafieke van y = h(x) = 3 op x + 7 en y = p(x) = 2 ^ x verskyn hieronder. Bepaal die lengte van AD. AD te kry, moet ons eers kyk wat ons hier het. D lê op die x-as, so ons weet met ander woorde die y-waarde hier is 0. So ek soek die y-waarde van punt A. Waar punt A lê op die asymptoot van die twee grafieke en die asymptoot van hierdie hiperbool van my is dan 7. So dit wil sê A se y worde 7 en daarom sal die lengte van AD dan 7 eenhede wees. By nommer B moet ons die lengte van KE bepaal waar E die y-afsnit van P is. So om E te kry kan ek met ander woorde die y-afset bereken van my eksponensiële funksie en dit kry ek deur x0 te stel. So p van 0 is 2 tot die mag 0 en dit is dan gelyk aan um, 1 en daarom is e die punt 01. En k is die punt 07 soos ons reeds gesê het want dis waar die asymptoot is so k e se lente is dan 7 - 1 en dit gee vir my 6 eenhede vir watter waardes van x waar x groter as 0 is, met ander woorde ons moet net aan hierdie kant van die y-as kyk, is h van x gelyk aan p van x. So waar sny die twee grafieke mekaar? Hulle sny mekaar daar by 38 en die waarde van x is dan by x gelyk aan 3. En vir watter waardes van x nog steeds groter as 0 SP van X dan groter as half van X. So waar lê die rooi grafiek bo kan die blou grafiek? En dis vir alle X waardes groter as 3. Die grafiek van die parabool word gegee asook die reguit lyn. Bepaal die lengte van OR. OR is dan my afstand tot by die Y-afset van die parabool en die Y-afset van die parabool is -5 en daarom sal OR se lengte dan 5 eenhede wees. Dek net die koördinate van A en B. A en B is die snypunte van die twee grafieke, so dit is waar my parabool gelyk is aan my reguit lyn. So x^2 + 3x - 5 is gelyk aan 2x + 1. Ek trek die 2x af, dan kry ek 1x, trek die 1 af, dan kry ek -6 is 0. Faktorieseer hom x * x en 3 * 2 plus by die 3 minus by die 2 en daarom is my x gelyk aan -3 of x is 2. En dit gee dan vir my die x-koördinaat, dan moet ek ook die y-koördinaat bereken. So ek gaan die -3 terugstel daar in x se plek. 2 * -3 is -6 + 1 gee vir my -5. En as ek die 2 terugstel, kry ek 2 * 2 is 4 + 1 en dit gee vir my +5. En daarom is A se koördinaat dan (9, 1, -3, min -5) en B se koördinaat is dan (2, 5). Vir watter waardes van x is h(x) gelyk aan p(x)? So dit is nou waar die twee grafieke gelyk is en dit het ons so pas uitgewerk, x is gelyk aan -3 of x is gelyk aan 2. En waar sal P van X groter as H van X wees? Sou P van X smiddag uitlyn, so die rooi grafiek moet bo kan die bloue lê en dis tussen punt A en punt B wat met ander woorde tussen -3 en 2 is. So -3 kleiner as X kleiner as 2. As P M se lengte 24 eenhede is, Bereken die lengte van ON. So ek moet die x-waarde uitwerk as PM 24 is. Nou PM te kry moet ek die boonste grafiek minus die onderste grafiek. So dis die parabool minus die reguit lyn wat gelyk is aan 24. So ek gaan sê x² + 3x - 5 - 2x - 1 is PM se lente maar PM is 24. So as ek dit instel kry ek dan x² + x - 6, daai 24 trek ek af so x² + x - 30 is 0. Dit gee vir my x * x en 6 * 5 en dit gee dan vir my plus by die 6 en 'n minus by die 5 wat gee x is -6 of x is 5. En hierdie x waarde is aan die negatiewe kant, so daar's my x-koördinaat -6 en daarom sal die lengte van O tot by N 6 eenhede wees. behoor die lengte van st wat ewewydig aan die y-as is so ek moet t kry en t is die draaipunt van my parabool om die draaipunt te kry moet ek eers die simmetrieas uitwerk so x is gelyk aan -b op 2a die b waarde is 3 en die a waarde is 1 so kry -3 op 2 daardie waarde stel ek dan terug in met parabool in so half van -3 op 2 is dan -3 op 2 kwadraat plus 3 maal -3 op 2 - 5 En dit gee vir ons se antwoord dan van um -29 op 4. So ST se lengte is 29 op 4 eenhede of dan 7 en 'n kwart. Bepaal die waarde van x tussen A en B waar CD 'n maksimum lengte sal hê. Die maksimum lengte sal voorkom as die reguitlyn minus die parabool 'n maksimum waarde het. So ek gaan die reguit lyn minus die parabool bereken om die lente te kry 2x + 1 - x² - 3x + 5 dit gee vir my -x² - x + 6 en nou gaan ek daarvan um die die waarde van x bepaal en dit die maksimum kom voor wanneer ek 'n simmetrieas het so x is -b op 2a as ek die b invang is dit -1

Dan vra hulle ons om die koördinate van punt A bereken, dis die x-afsnit van die twee grafieke. So jy kan enige van die twee grafieke die y-waarde 0 stel. So ek het sommer die y 0 gemaak in p van x, so die 2 gaan oor aan die ander kant toe en word hy +2 en dan kan ek sê dat uh, -x gelyk is aan 1, so daarom is x gelyk aan -1. So A se koördinaat is -1 0. Dit het ons aangetoon dat die vergelyking van die simmetrielyn van k gelyk is aan y gelyk aan min -x - 2. Nou hierdie simmetrielyn se gradiënt is -1 en ek moet dan nou net gaan kyk wat is my ehm um, waarde hiersou en daai waarde daar is moes met ander woorde 'n -2 want dit is mos nou die ehm um, asymptoot van 'n grafiek en dit sal daar by -2 wees en daarom is my vergelyking -x - 2. As ek dit instel hierso kry ek -1x of -1 hierso en dan hierde 2 en daarso 'n 0 as ek daai punt gaan invervang. En daarom is dit die vergelyking wat hulle vir my gevra het. By se moet ons die lengte van FE bereken, dit is 'n skuinslyn. Ehm um, so ek gaan eers kyk waar sny my ehm um, grafiek my my hiperbool en dan sal ek daardie twee koördinate met bereken en dan kan ek die afstand daartussen in bereken. So waar is die hiperbool gelyk aan daardie simmetrieas van my? So ons maal met 'n x reg deur hier eerste, of, eers. Of ons gaan dus -2 oor van word te +2 dan het ons -2 op x is gelyk aan -x. Dan maal ek met hierdie x daai kant. So ons kry dan 2 is gelyk aan x kwadraat. En dit gee dan vir my dat x gelyk is aan plus of minus √2. So hierdie is 'n -√2 en daai is 'n +√2 die x-koördinaat. Dan vervang ons dit net hier terug. So hier gaan jy kry -√2 -2 en jy gaan jy kry √2 um -2. suiyibe so e is my koördinaat wortel 2 en dan ehm um, -wortel 2 -2 en hierso is hy -wortel 2 en wortel 2 -2 en nou gaan ons die afstand van e na f bereken met gewone afstandsfomule soos vervang dan in die x koördinate -wortel 2 - -wortel 2 wat 'n plus wortel 2 gaan wees wat ons gaan kwadreer en dan -√2 min -2 min -√2 +2. So die -2 en die +2 gaan wegval en ons gaan hier op net 'n -2√2 kwadraat kry. So dis 2√2 kwadraat, ehm um, wat vir ons dan gaan gee 8 en nog 'n 2√2 kwadraat wat ook 8 is en dit gee √16 wat dan gelyk is aan 4 eenhede. Dan vra ons oor die vergelyking van die asymptote van p(x) en k(x) skryf. So ehm um, K se asymptote is dan x gelyk aan 0 en y gelyk aan -2 en P se asymptoot is net y gelyk aan -2. Dan is G die y-afsnit van die grafiek P en ons moet dan OG se lengte bepaal. Soos ons vervang het in y en x se plek 0 in, so jy kry 2 tot die mag 0 wat 1 is -2 en dit is -1. En daarom is G die punt 0, -1 en O G se lengte is dan net 1 eenheid. Dan moet ons die gemiddelde gradiënt tussen die punte M en N op die grafiek van K bepaal. So in die eerste plek moet ek uitwerk wat my y en my x waarde is. So as ek dan nou vir x 1 stel binne in my vergelyking, dan gaan ek kry -2 op 1 - 2 en dit gee vir ons -4, so dit is die y-waarde, so m is die .1 - 4. En dan moet ons die y-waarde, die x-waarde bereken en ek stel dan vir x gelyk aan ag vir eers gelyk aan -3 in. As ek aan die -2 oorvat, het ek -1 is -2 op x. Dan maal ons net met die x, so ons kry -x is -2 en dit beteken x is dan 2. So daarom is daar hierdie punt 2 - 3. En nou kan ons die gemiddelde gradiënt bepaal met daardie twee punte. So as ek invervang kry ek - -3 - -4 wat 'n +4 is en 2 - 1 en dit gee vir ons 'n gradiënt van 1. Gaan dan met ons sketsgrafieke teken van die volgende parabool. Die eerste een is as c 0 is en a kleiner as 0 en b kleiner as 0 nou c0 is beteken dat die y-afset is by die punt 00 a kleiner as 0 beteken dat die vorm met ander woorde onderste bo is en b kleiner as 0 beteken dat ek my simmetrieas kan bepaal so ehm um, b kleiner as 0 gaan ons sê x is gelyk aan -b maar b is negatief en a is ook negatief soos kry x is negatief so dis waar die simmetrieas gaan wees hy gaan in die negatiewe kant wees so as ek met ander woorde dit gaan teken Dan lyk like my grafiek dan nou so, die simmetrieas is aan die negatiewe kant. Ek het 'n y-afsnit wat by 0 is en die vorm is negatief. By b is a kleiner as 0 wat beteken die vorm is nou negatief, so met ander woorde onderste bo. b kleiner as 0 beteken steeds dat my simmetrieas aan die linkerkant van die y-as gaan wees en c kleiner as 0 beteken dat ehm um, my y-afsnit aan die onderkant van x gaan van die x-as gaan wees. En dat die vergelyking gelyke wortels het, beteken hy raak net aan die x-as. So as ek hom gaan teken, dan lyk die grafiek so. By c is a positief, dit beteken sy vorm is sou positief, so ek gaan net so omloop. b is kleiner as 0, dit beteken -b op 2a gaan vir my 'n positiewe waarde gee en dit beteken dan dat die simmetrieas aan die regterkant van die y-as is en c groter as 0 beteken dat die y-as um positief um gesny word in die grafiekte positiewe n en 'n negatiewe wortel. So beteken hy moet 'n um 'n positiewe en negatiewe wortel het, daar's 'n fout in die handboek, daai moet se kleiner as 0 wees want die y-afsnit is negatief. En dan het hy een wortel wat positief is en die ander een wat negatief is. So as ek hom gaan teken, dan gaan dit met ander woorde so lyk. Like. Dit is 'n simmetrieas wat aan hierdie kant sit. En um, die vorm is positief, so daar's geen manier hoe se groter as 0 kan wees as ek 'n positiewe en 'n negatiewe wortel moet hê nie. He. As die y-afsnit positief is, gaan ek net twee positiewe wortels kry. En dit is ek om daardie eenetjie met se kleiner as 0 wees, nie se groter as 0 nie, anders gaan ek hom nie kan teken nie. Wanneer met D as A kleiner as 0, dit beteken dan dit het 'n negatiewe vorm weer, so ek gaan op jou onderste bo loop. B as groter as 0 wat beteken as A kleiner as 0 en B groter as 0 is, dan kry ons weer 'n simmetrieas aan die regterkant van die y-as en dan c kleiner as 0 beteken dat ons 'n y-afsnit kry wat negatief is en die diskriminent kleiner as 0 beteken daar's geen wortels nie, so hy gaan glad nie die x-as sny nie. So ek as ek 'n grafiek gaan teken, dan gaan ek 'n symmetrieas hê wat positief is. Ek gaan 'n negatiewe parabool met 'n negatiewe y-afsnit gee en ek gaan nie aan die x-as raak of hom sny nie. Dan die laaste een a groter as 0 beteken die vorm is weer positief, so met ander woorde sy bene is, is or, arms soos opwaarts b > 0 beteken die x-as is aan die regterkant. Want a is negatief en b is ehm um, ag a is positief en b is negatief, so dit beteken dat ek hier 'n plus gaan hê, so hy gaan aan die regterkant van die ehm um, van die y-as lê. c > 0 beteken dan nou ook dat ehm um, die y-afsnit uh um, positief is en die diskriminaant kleiner as 0 beteken weereens dat hy geen wortels gaan hê nie. So die grafiek gaan met ander woorde weer in die lug wees. So ek het 'n positiewe uh um, simmetrieas hierso en dan het ons uh um, 'n positiewe y-afsnit en die vorm is ook positief en hy raak of sny glad nie die x-as nie.